Een kerstdag wonderwerk in Marloth Park. Dit is skemeraand in Marloth Park, 24 december. Tasha staan daar langs die heining en kyk oor die Krokodilrivier uit. Vir jare al weet sy dat sy een of ander tyd by hierdie skeer in die grond onder deur die heining gaan kruip en die wildtuin gaan instap. Die tyd is nou. Alles is perfek in plek. Die leeuws is al vir langer as 'n week daar oorkant by die klippe. Die rivier tussen hier en daar is vol krokodille en binnenkort sak die nag oor dit alles toe. 'N Kersgeskenk aan haar kinders wat haar deesdae as 'n las sien. 'N Nuwe jaar lê voor, waarvoor sy nie kans sien nie. Sy het haar hele lewe lank altyd iets gehad om voor te werk. Iets om na uit te sien, iemand om lief te hê. Nou is daar net niks meer oor nie. Boonop is sy pas afgelê by die werk. Haar familie kan maar iets met haar karige geldjie wat uitbetaal is doen. Dit staan so in die brief wat sy gelos het. Na dese gaan sy dit nie meer gebruik nie. Sy gaan sit op die rand van die skeur sodat haar getekkiede voete afhang. Sy het nie veel saamgebring nie. Mense het nie veel nodig om met jou saam te neem as jy op jou laaste uitstapie gaan nie. Net die bottel ou breinis en 'n paar slaappille. Tasha skuif die bottel oop, sit 'n pil op haar tong en neem 'n diep teug van die brein vloeistof om dit mee af te sluk. Sy skuif hulle bietjie vorentoe. Neem nog 'n sluk voordat sy op haar hurke afsak. Miskien moet jy maar hoop die krokodille kry jou eerste. Praat 'n manstem skielik agter haar. Alles aan 'n ruk van skrik. Sy was oortuig daarvan dat dit net sy daar is. Wie op die aarde sit alleen op die 24ste dag van december en wag vir die donker langs die kreurwildtuin se heining? Mense het gewoonlik familie wat omgee. Mense deel kersgeskenke uit op die laaste aand voor Kersfees. Wel, as die krokodille jou eerste kry, is dit natuurlik 'n baie pynlike en wrede dood om te sterf. Praat die stem rustig voort. Jy word in 'n diep stinkende moddergraf gelos. Hoopelik is jy reeds dood teen die tyd dat jy daar aankom. Nog gisteraand se reën vloei die rivier ook nou sterker. Dit is alles dinge wat jy in ag moet neem. Tasha neem nog 'n sluk van haar breinis. Skuifel weg tot in die opening wat groot genoeg is vir haar om onder deur die heining te kruip. Dit is waarskynlik die plek waar die leeu's ook soms deurkruip as hulle van die wildtuin af na Marloth Park toe kom. Sy hoor hoe die man se voetstappe naderkom, 'n skuifel gelyk. Wie hy ook al is, moet haar net nie probeer keer nie. Sy draai om en sien hoe die man nou op die rand sit waar sy oomblikke gelede was. In sy hand hou hy ook 'n bottel breinvloeistof, waarskynlik brandewyn of iets. Hy neem 'n sluk, lig die bottel op en beduie daarmee na regs, waar die son elke oggend van Mosambiek se kant af opkom. Daar's ook ander opsies. Ek het 3 Dugga Boys daai kant van die rivier sien lê. Dit is waarheen sy bottel mik. As mens hulle kwaad maak, en dit is nie regtig moeilik om te doen nie, vertrap hulle jou tot maalvleis in die grond. En daarna weet Afrika natuurlik hoe om van sy proteïene ontslae te raak. Daar sal nie eens van jou klere oorbly nie. Tasha praat vir die eerste keer terug. Goed so, want ek wil nie ander mense se Kersdag sleg maak omdat hy hierna met my Kobbeen rondhardloop nie. Sy kyk die man uitdagend aan. Nou dat hy weet wat sy beplan, moet hy haar net nie probeer keer nie. Hy doen nie. Hy gee nog raad. As jy keus op die leeuws geval het, moet jy effens na links beweeg. Oppas net vir die hak en steek bos net verby die eerste stel doringboompies. En dan natuurlik gaan jy die rivier 2 keer met oorsteek. Daar's 'n sandbank in die middel waar een van die grootste krokodille in die omgewing elke dag in die son lê en bak, soos jy seker self ook weet. Wel, ek het in elk geval gedink om hier vandaan verder na links te beweeg, gee sy toe. Daar's gewoonlik minder mens oë wat van hier af na die rivier toe kyk, maar die paadjie bietjie weg beweeg van die heining af. Sy kyk spytig, want dit is daar waar die son nou in 'n glorieryke gloed tussen die wolke agter die horison wegsak. Dit lyk so mooi.
Ah, jy is bekommerd oor die stukkies lap en klere wat gaan agterbly. Die man glimlag effens. Sy is seker nie veronderstel om raak te sien dat hy nogal aantreklik is en dat die glimlag sy hele gelaat laat ophelder nie. Dit is buitendien sterk skemer. As die man nie nou weer 'n teug van sy bottel geneem het nie, sou sy maklik kon sweer dat hy nie van hierdie lewe is nie. Miskien 'n engel wat gestuur is om haar te stop. Dan moet hy maar weer loop. Haar planne is reeds agter mekaar. Ek is lief vir Marloth Park en sy mense. Ek wil nie die inwoners en gaste ontstel nie, verduidelik Tasha. Wel, as jy nog kan lief hê en bekommerd is oor wat ander mense dink, is jy nog nie gereed om hierdie stap te neem nie. Hy kyk lank en ondersoekend na voordat hy vra. Is dit nie beter as mense weet wat van jou geword het nie? Jou mense, familie. Ek het 'n brief gelos in my broer se huis vir my kinders en vir hom waar ek thuis gegaan het. Hulle sal het na nuwe jaar kry. Dit gee my 6 dae om te verdwyn. Jy bedoel 6 dae om opgevreet te word. Hy draai nie doekies om nie. Toe sak hy langs haar af en meer die opening van die heining. Nou ja, age before beauty, sal ons gaan. Wie is jou age en wie is jou beauty? Hy krap haar regtig om. Jy is nogal mooi, sê hy. Nou ek vra net vir jou, wie jou saamgenooi? Sê my asseblief nou verskoon dat ek kan aangaan met besigheid, sy is effens van struik gebring. Wel, jy is vry om te gaan, of soos jy dit stel aan te gaan met besigheid. Hy neem nog 'n teug uit sy bottel. Nie met 'n blerrie toeskouer nie, raas sy. Wel, ek is nie 'n toeskouer nie, ek is hier om jou morele ondersteuning te gee. Hou die bottel na toe uit. Daai goedjies wat jy drink is koeldrank, vat van myne. Terloops, weet ons al hoekom jy die groot stap wil neem. Haar eerste reaksie is om die bottel uit sy hande te wil klap, maar dan gryp sy dit en drink tog daarvan. Sy sluk diep en antwoord, want dit is tyd. Ek het altyd besluit dat dit die beste manier sal wees om 'n einde aan alles te maak. En jy, wat is jou verskoning? Myne, hy dink 'n oomblik na. Wel, sy het my gelos. So 2 jaar gelede, my besigheid is deesdae in sy moer en ek moet harder werk in die nuwe jaar. My huis se dak lek soos 'n gieter se gat. Dit het ek gisterand gesien. Ja, ek dink is genoeg rede. 'n Gieter se gat. Ja man, die kant van die gieter waar die water uitkom, dit was gisterand die laaste strooi. En nou sit jy hier, plaas dat jy jou gietergat gaan toestop. Hulle het ons 'n nat kersfees beloof. Trap sy hom uit. Wel, as dit môre reën, bak ek vir jou pannekoek. Beloof hy uit die bloute. Vergeet daarvan. Ek is nie veronderstel om môre meer hier te wees nie. Die volgende oomblik skyn 'n lig van bo af op hulle af. Wat maak julle so laat in die aand hier langs die heining? En dit boonop in 'n sandpit met 'n gat. En dit te voet is 'n drank wat ek daar sien. Die sekuriteit. Ag nee, vervlaks. Gaan jy ons nou toesluit? Wil Tasha benoud weet. Nee, dis Kersdag. Ek gaan julle met 'n waarskuwing huis toe neem. En een geluid, een verdere oortreding van enige reëls of enige klagte van die bure en ek begelei julle uit hierdie park uit permanent, naam en adres. Ag, vat maar myne, ek is waarskynlik die naaste. Daniel Bester. Ek gee sy adres en help Tasha uit die gat op en toe tot bo op die bakkie van die man gaan hulle huis toe ry. By 'n piep klein houthuisie stop die sekuriteitsou en ene, Daniel Bester, help Tasha weer van die bakkie af. Wanneer die bakkie wegry, draai Tasha om en begin aanstap na haar broer se plek toe. Dit is in elk geval net om en draai van hier af. Kom drink eers koffie, nooi die man. Ek wil nou vrek vir koffie. Tasha huiwer, as hy dan nog 'n dag moet leef, sal koffie nogal lekker wees. Dit sal haar dalk nuchter genoeg maak om tot by die huis te kom, of liewer,
om haar broer sy huis te vind. Maar sy het nooit by koffie uitgekom nie. Toe sy op die bank afsak, sak die nevels op haar toe. Die slaappil, wat sy saam met haar eerste teug bruinis geslik het, doen sy werk. Sy word eers 8 uur die volgende dag met 'n ligte kombersie en 'n hewige hoofpyn wakker. Geseënde Kersfees. Daniel sit 'n beker koffie en beskuit langs haar neer. Ek ken nog nie eens jou naam nie, gaan jy vir my sê wie jy is, voordat ek die pannekoek se deeg begin aanmaak. Geseënde Kersfees vir jou ook. Ek is Tasha Groewe. Hulle het Kersdag saam gekuier. Dit was 2 jaar gelede al. Hulle is nog steeds saam. Tasha het haar totsiensbriefie gaan opskeer en besluit dat sy en hy die geldjie waarskynlik beter kan benut. En hulle doen dit nog steeds. Vanoggend is dit weer Kersdag. Dankie dat jy my gelewe gered het daardie aand voor Kersfees. Tasha sit die beker koffie en beskuit op Daniel se bedkassie neer en sien hom liggies op die voorkop. Nee, jy verstaan nie, antwoord hy en trek haar op die bed by hom neer. Dit was jy wat my lewe gered het. As jy nie op daardie oomblik daar by die deurkruip plek was nie, het ek deurgestap. Ek weet nie tot waar en hoe lank nie, maar my plan was om nie weer terug te kom nie. Tasha word ijskoud. Nou dat sy beter voel oor die lewe, wil sy hom nie verloor nie. Dan stel hy haar gerus. Maar jy het dit alles vir my kom verander. Jy was daardie aand soos 'n engel, wat my weer in die lewe laat glo het. Ons kon so waar lag oor wat besig was om te gebeur. Maar as nog eer, aan die een wat groter as ons allemaal is. Ek het voorstel, sal ons die kersdiens gaan bywoon om 'n slag behoorlik dankie te sê? Vra hy voordat hy opstaan om die pannekoekdeeg te gaan aanmaak. Klaar.